Wanneer ons deur iemand verraai, sleg gesê of seer gemaak is, is dit natuurlik om van ander daarvan te vertel. Ons wil ander vertel hoe en wat gebeur het, meestal om sympathie of ondersteuning by hulle te kry. Dit laat ons beter voel wanneer ons weet dat die ander bewus is van die onreg wat aan ons gedoen is. Die week lees ons in Genesis 45 vers 16, toe die gerug in die huis van Farao gehoor word, dat Josef se broers gekom het, was dit goed in die oë van Farao en van sy dienaars. Farao was bly toe Josef se broers daar aangekom het, en het voorsiening gemaak vir Josef se hele familie om Egipte toe te kom. Hierdie gedeelte gee vir ons so klein detail oor Josef se tyd in Egipte. Josef het in die 22 jaar wat hy in Egipte was, nie vir iemand vertel wat sy broers aan hom gedoen het nie. As hulle van die story geweet het, sou hulle nie Josef se broers so gaaf verwelkom het nie. Ja, dit is soms nodig om met iemand te gaan praat, sodat hulle jou kan help om deur die seer te kan werk. Maar wees versigtig om nie die ander party sleg te sê, net om jouself beter te laat voel nie. As jy met meer as een persoon oor dieselfde probleem moet praat, soek jy nie hulp nie, net aandag. Moenie te doen nie. Beheer jou tong en laat Abba die situasie hanteer. Kyk hoe het dit uitgewerk vir Josef. Hy kon sy broers vergewe. Hy kon sy hele familie help deur die hongersnood, en Abba se plan en profesie kon stuk tot vervulling kom, en dit alles deurdat Josef nie sy broers sleg gepraat het nie. Mag ons uit sy voorbeeld leer.